Yes, julle, net so vinnige stukkie van die Krokodilrivier hier by Shongololo. Ons gaan moontlik in die toekoms vir julle 'n lekker video maak van die pragtige plek. Hier is nou die wilde Krokodilrivier. Ons het al lekker baljaar hierso. En hier werk dit so. The fittest will survive. Hier's nie klein vissies nie. Hier vang jy lekker grootes. Maar ek wys dit vir julle so vinnig. Ons sal maar so stukkie vir stukkie bymekaar sit om 'n lekker gesonde video uit te stuur. Kyk vir hom olifant. Is dit nou nie mooi nie? Hier is die badkamer, julle. Dit is nou, onthou, ons ouens wat vis vang. Ons wil altyd 'n lekker plek hê om ons mooi skoon te skrob. Dames en here, die krag is af. Onthou, dis nou nie die skuld van die plaas nie. Dit is 'n plaas. Daar's baie faktore wat dinge bepaal wanneer daar krag is en nie. Pragtige, pragtige plek. Hierdie video doen dit nie justice nie, julle. Kyk net daai stort. Jy het jou eie stort. Jy kan swem, so lekker is dit. Hier's nog ene. Dit is pragtig. Kyk hoe netjies is dit. So absoluut, ek gaan nou myself sien hier in die spieël. Ek hoop nou nie ek gaan skrik nie. Maar dit is so pragtig. In elk geval, wens hier was krag, hoe kon ek vir julle beter gewys het. Ek gaan nou net hier by die mans in. Ek gaan nou nie by die dames in nie. En dan kyk nou hoe mooi lyk dit as jy nou uitstap. Is dit nie pragtig nie? Die swembad is nou net hier aan die regterkant ook. Yes ouens, okay, so. Kyk hierdie mooi dingetjie. Hy het net so oor die 4 kg geweeg. Oeps, daar val hy. Gelukkig is hy nie ver nie. Hier is nog 'n pragtige enetjie. Ek dink, ek kan nie nou mooi onthou nie. En hy is nou stout hierdie ouetjie. Hy wil nie ek moet hom optel nie. Maar daar is hy daar. Pragtige mooi groot karp hierso. Dan is daar nog enetjie wat ek vir julle wil wys. Stop hom maar daar so. Ja, wat 'n gespartel. Het ek hier almal hier bymekaar. Ek wil net sê baie baie dankie aan Magic Baits, die Garlic Vampire. Baie goed. Dankie aan my vriend Anton en dankie vir oom Dion vir 'n heerlike onvergeetlike naweek. Dankie.